Laas by die huis en almal is weer terug in dieselfde groef. Wat presies bedoel jy? Ek moet julle lek om te kom eet. Dalk is dit hierdie onsmaaklike ontbyt. Sê maar daar's iets fout met my kos. Het jy nie gehoor nie? My ma sê dis onsmaaklik. Het ek jou gevra? Toe jy weg was en ek die ontbyt gemaak het, was almal soos klokslag hier aan tafel. Ja, want ma skiet sommer 'n skoot af met ma se rollie. Het iemand alweer storieetjies gaan aandra? Ek het vir my ma gesê, ouma. Ek ook. En ek. 'n Hele gesin vol klikbekke. Wanneer trek jou ma by huis Lelieveld in? Woensdag. Ja, Jolly Molly, jy kan seker nie wag dat ek hier uit nie. That's no lie. Ons almal kan nie wag nie. As ek jou opinie wil hoor, sal ek 'n vorm invul. Wat 'n vorm? Moenie jou probeer slim hou nie, dit pas glad nie by jou nie. Jene ouma. Kan my pa niks in ouma se oë reg doen nie. Hy is vir my 'n geweldige teleurstelling. Ek kan sweer hy's in die hospitaal omgeruil. Ma moet ophou met daai storie. Dit laat my nie eens baie tuis voel nie. En hoe tuis dink jy? Laat julle my hier voel? Ek is skaars terug en ek voel alweer hoe trek my senuwees op 'n knop. As jy wil worry. Worry oor daai drug addict meisiekind waarna die dik seun nou vry. Shermanay gebruik nie drugs nie, ouma. Ek het haar ontmoet, ma. Sy lyk eintlik erger as wat sy is. Shermanay het my hart gebreek, ma. En ek wil daai verdomde tene se nek breek. Toe ek klein was, het ek eendag van 'n swing afgeval en op my gesig beland en hierdie vinger gebreek. Hoe val 'n mens op jou gesig en breek jou vinger? As jy op daai oomblik hierdie vinger halfpad in jou neus op het. Asseblief, ons is besig om te eet. Jy moes na dat tattoo tert hier aangebring het nie. Dis jou skuld dat sy tene se aandag afgetrek het. Tenus kon nie sy oë van haar afhou nie. Dis hy wat haar verlei het. Is daar nou iets tussen daai rubbish van 'n Van Rooyen en die Charmenay? Jy hoor mos. Haar boyfriend vry nou na sy girlfriend. Ouma het net saam een aand uitgegaan. Een onbeskofte aand is all it takes. Korrek, né, Molly? Een aand in die driving en boem bang bang, hier is hy. Sê eerder net boem. Alles was verby voor bang bang. Wil julle my nou as prins naar maak? Ek het vir Tenus belet om weer sy voete in hierdie jaar te sit. Ek is klaar met hom. Hy is Easter. Hoeveel keer het ek dit al gehoor? Nee, die keer is ek ernstig maar. Ek het vir Shermanay gesoebat om hierheen te kom. Tenus mag dalk maarder en mooier as ek wees, maar ek dink ek het 'n baie oulike persoonlikheid. Sy moet dit net nie naby my waag nie. Ek hoop jy onthou om vandag daai opsigter te gaan sien. Ek trek nie in daai woonstel in voor dit nie heeltemal uitgeverf en gefumigate is nie. Ja, ek sal langstyd soontoe ry en gaan kyk. As ma ingetrek het en klaar die kombuis uitgepak het, sal ek dit graag vir kom oorpak. Ekskuus? Hoekom wil jy dit doen? Want dis wat ma met my kombuis gedoen het. Niks is op sy plek nie. Ek sukkel my vrek om alles te kry. Goeie genade, jou kombuis was verskriklik de mekaar. En het beslis 'n goeie springkleen nodig gehad. Gaan my 'n maand vat om my kombuis weer reg te kry. Ek het vir ouma gesê sy moet dit nie doen nie, maar ma weet mos hoe sy is. Ja, sy veel mos af van wat enigiemand anders sê. Ek is baie bly ma's terug. Na Woensdag gaan alles weer goed gaan. Sommer lus en sluk 'n handvol slaappille dat ek eers donderdag wakker word. Ek is sommer lus en breek Tenus se nek. Ek was so ontspanne toe ek gisterand van daai spa af teruggekom het. En nou, kyk nou, nou voel ek alweer soos 'n bol rou senuwees. Ek gaan al my aandag fokus op Radkas van Rensburg. Jy moet liewer al jou aandag fokus op jou studies. Jy weet hoe bly die dier daar beauty school is. Ek kry A's in al my vakke. Is dit nie goed genoeg vir ma nie? Ja, maar jy moenie dat muisneste jou studies belemmer nie. Daar's oor genoeg tyd vir ouens as jy klaar gekwalifiseer is. Ek is 'n baie warmbloedige mens. Dis vir my bitter moeilik om sonder 'n ou te wees. Nou aard jy beslis na my. Ek het nie nagte daar by die spa jou pa vreeslik agter my blad gemis. Ja, okay. Ek wil liewer niks van ma en pa se privaat besigheid hoor nie. Ons was besig om oor my te praat. As dit nie vir my en jou pa se warmbloedigheid was nie, was jy nie vandag hier nie. Oh, ou gross. Ek dink is baie laag van daai rubbish van Rooyen om Dikgat se so-called meisie uit te vat. Nogal na 'n klap toe. Vir my vat hy altyd fliek toe. Maar jy weet hoe voel ek en jou pa oor klaps, veral in Johannesburg. Charmenay is 'n regte moedswillige tert. Sy is een van daai soort slette wat hulself verlustig om met ander meisies se ouens uit te gaan. Niks irriteer my meer as vroumense wat met getroude mans lol nie. Ek haat dit. Daai soort ding eindig altyd net in trane. Ek is so die hel in vir Tenus. Ek is sommer lus en skryf vieslike goed op sy Facebook page wall. Wat se vieslike goed? Privaat goed, soos almal doen. Gee my voorbeeld. Soos dat sy voete stink, dat hy hare op sy boude het en dat hy partykeer nog sy bed nat maak. Sulke soort goed, Maar hoekom sê jy sulke goed op Tenus se Facebook page sit? Sodat die hele wêreld dit kan lees. Facebook kan 'n mens se reputasie net so verwoes. Het jou ouma 'n Facebook page? Hoi ma. Hoe daai klein skootertjie daai massiewe gewig dra, gaan my verstand te bowe. Hoe ek hierdie maand my sales targets gaan haal, met daai bloody Echo battery gaan my verstand te bowe. Wat probeer jy sê? Dat jy nou skielik nie meer lunchtyd gaan kyk hoe ver hulle met my woonstel is nie? Hæ? Huh? Is jou sales targets vir jou meer belangrik as jou eie ma se blyplek? Waar kom maar nou daan? Moenie met jou pa se streke begin nie. Vir hom was sy werk alles. Ek was niks en jy nog minder. Mens moet eintlik nie sleg praat van iemand wat oorlede is nie. Hoekom nie? Is jou pa skielik nou dat hy oorlede is 'n engeltjie? Dit is miskien presies wat hy is. Jy het nie 'n idee deur watter hel ek is met daai man nie. As pa nie by die werk was nie, het hy by die huis gesit en TV kyk. Van watter hel praat maar? In die slaapkamer. Daarvan wil ek liewer niks weet nie. Ek het nie in 32 jaar een nag deurgeslaap nie. Het jy enige idee hoe uitputtend dit is? Nee. Hoekom kon maar nie deurslaap nie? Jou pa was baie wreed. Dit was soos Japanese torture. Wat was? Jou verdomde pa se gesnork. Daai onaardse geluide het my gemartel. Hy het gesnork soos 'n tweedehandse trekker, 'n stomp mynbore, industriële naaimasjien. So jy het computer games. Nee, nooit. Eintlik is ek besig om navorsing te doen Waaroor nogals? oor hoe om vinnig gewig te verloor, Hoekom wil jy dit doen? Want ek dink dit is al manier hoe ek 'n cherry gaan kry. Ek like jou net soos wat jy is, my ou cuddly teddy beer. O, is dit wat ek nou is? Is jy kwaad vir my? Eintlik meer vir Tenus. Wat presies gaan aan tussen julle twee, hè? Niks. Niks. Maar jy saam met hom na 'n klub toe. Ons het gedrink, gedans en toe skiet hy 'n kat en toe waai ons. Was dit close dance? Is jy jaloers? Wat dink jy? Ek is mal oor jou, okay? In die oggend kan ek nie eet nie, want ek dink aan jou. In die middag kan ek nie eet nie, want ek dink aan jou. In die aand kan ek nie eet nie, want ek dink aan jou. En in die nag kan ek nie slaap nie, want ek is flippend honger. Jy's so sweet. So wat nou? Gaan jy en Tenus uit of wat? Is jy laf? Tenus is smoor verlief op Lapsie. Dis al waaroor hy die hele aand kon praat. Ek het gesien hoe hy na jou kyk. Hy like jou baie. Hy like my tattoos en my piercings. Hy dink ek's baie sexy, maar hy is verlief op Lapsie. O. So nou dink jy bliksem jy's sexy. Maar, dink jy nie so nie? Ja, natuurlik. Baie meer as hy. Eintlik begeer ek jou. Ek het soveel liefde in my wat ek vir jou wil gee. Dit maak my mal. O, as jy so praat, wil dit my mal maak. Is dit? Ja, my Teddy. Vry my. Okay. Hierso, jy lyk dors. Hi, dankie ouma. Sien, ek is nie altyd so 'n pyn in die gat soos almal dink nie. Ek dink nie so nie, ouma. Ja, toe maar ek weet ek kan op mense se senuwees werk. Veral my ma se. Ek en jou ma het nog nooit eintlik oor die weg gekom nie. Ouma kan seker nie meer wag om by huis Lelieveld in te trek. Ek sien uit om beheer te hê oor my eie remote. Hier klou jou pa vas aan daai remote soos jam aan 'n wolkombers. My pa en sy remote kan partykeer 'n pyn wees. Pyn. Pyn. Jy het nie 'n idee wat regte pyn is nie. Ek ken pyn. Ek weet wat bloedstollende pyn is. Ek het dit eerstehands ervaar met jou pa se geboorte. 'n Nag wat nie ek of die hospitaalpersoneel ooit sal kan vergeet nie. Ouma, ek weet nie of ek nou eintlik daarvan wil hoor nie. Jy moet. Jy is 'n jong dame en soos jy te kere gaan, sommer net nou 'n vrou met 'n bun in die oven. Ekskuus, ouma. Jy moet van die dinge weet. En as ek jou nie vertel nie, wie gaan jou vertel? Nee. Ouma hoef my regtig niks te vertel nie. My ma het vir my 'n boek gegee. Daar is nie 'n boek wat die pyn van 'n oorgewig instrument baba wat boude eerste, koord om die nek, met die helm gebore word kan beskryf nie. Ouma hoef dit regtig nie vir my te beskryf nie. Die dokter het flou geval. Een van die teatersusters het 'n senuwee-ineenstorting gehad en een van die jong verpleegsters het net daar bedank en weggehardloop. Oordryf ouma nie nou 'n bietjie nie? Lyk ek vir jou soos iemand wat oordryf? Ja. Jy kan net so cheeky wees soos jou ma. As ouma nie sal omgee nie, ek het 'n taak om klaar te maak. Okay. Ek kan sien jy wil nie met my gesels nie. Ag, nou laat ouma my esprit sleg voel. Dis my natuur, deal with it. Ek sien die dik boetie van jou het daai drug addict by hom in sy kamer. Charmenay. Ja, toe ek net nou daar verbystap, toe vry die twee dat die spoeg spat. Toe, doen jou taak. Het gaan my maande vat om my kombuis weer te kry soos wat dit was. Moenie my maat beloof om nie weer aan iets in jou kombuis te raak nie. Bietjie laat daarvoor. Ag Moenie. Ek dink sy het regtig net probeer om 'n bietjie te help. Nou, keep telling yourself that. Ek weet van beter. Hoe voel jou senuwees? Nou, Woensdag sal dit beter wees. Hoekom vra jy? Ag, sommer maar net. Nee, Visagie, met jou is niks sommer maar net nie. Toe, uit daarmee. Ek gaan môre aand 'n bietjie later as gewoonlik by die huis wees, okay? Ek sal eers sê of dit oukei is as ek weet presies hoekom jy laat gaan wees en presies hoe laat. Maar net so 1 of 2 ure. Ons het 'n informele vergadering, eintlik 'n bespreking oor daai Echo battery. Niemand is naby hulle sales targets nie. Is dit? Almal is op hulle senuwees. Neville Naidu het begin om sy naels te kou. Melvin se gesig het sommer begin uitslaan van die pysies. Waar gaan julle vergader? Daar naby die werk by so 'n informele plekkie. Het die plekkie 'n naam? Ja, die LL. Dis 'n soort van 'n informele sakekamer waar sakemanne sake bespreek. Wat die hel is de LL? The Lipstick Lounge, maar dis baie upmarket. Begin jy alweer met jou streke? Is dit nie vir jou genoeg dat ek amper 'n nervous breakdown gehad het nie? Dis hoekom ek jou eerlik alles wil vertel. Die Lipstick Lounge is 'n flippin common stripklub. Waar sakemanne oor sake praat. Ek sien jou nie keer nie. Gaan. Al wat jy na die tyd gaan hoor, is die dokter in ICU wat vir jou sê, "Lê stil meneer Visagie, jy het baie seer gekry." As ma so staan en skelm chocolates eet, beteken dit ma's omgekrap. Sy het verkies as ek eerder skelm drink. Natuurlik nie. Hel, my ma is omgekrap. So verdomde pa en sy ma. Nog net 2 slapies, dan's ouma hier weg. Ek kan nie wag nie. Gee, laat ek saam eet. Ek is op die helm. Jou pa soek vir my. Hy moet weer met sy streke begin. Ek sal waaragtig my tas pak en waai. Dik het daai tert het opgemaak. Nou is ek die een wat droewek sit. Dan moet jy maar weer met daai rubbish van Rooyen opmaak. Lyk my jy kan nie sonder hom nie. Nee. Daar is nie 'n manier wat ek hom terug gaan vat nie. Agterbakse bliksem. Ek is jou ma en ek ken jou baie beter as wat jy dink. Ek kan mos sien jy's nog smoor verlief op hom. Al is dit waar en ek sê nie dat dit is nie. Gaan ek nie myself so verneder en hom terugvat nie. Nadat hy daai terte 'n klap toe gevat het. Hy mag vir Chamonix gevat het, maar hy het die hele aand oor niks anders as oor jou gepraat nie. Waaroor maar dit? Maar dik gaan. Sou my nou hom vertel. Wat het Eunice presies vir my gesê? Ek wil alles hoor. Elke woord. Dis dat jy vir daai rubbish van Van Rooyen moet vra. Ek het jou alles vertel wat ek weet. Wel, dit gaan bietjie van 'n probleem wees, want op die oomblik praat ek nie met hom nie. Wat van SMS? Hæ? SMS hom, dis mos nie praat nie. Seker nie. Julle is gelukkig. In my dae het ons nie so iets gehad nie, ons moes alles uitbeklei. Tye verander. We must move with the times. Wie SMS maar? Jou pa. Gaan vergader môre, jou stupid bliksem, of kom vroeg huis toe, jou rowwe bliksem. Oh, information overload. En as jy so loop met 'n huppel in jou stap, Dink ek is verlief. Op hy reuk van 'n drug addict. Charmenay gebruik nie drugs nie, ouma. Sy is soos ek. High on life. Ek was een keer dronk by die werk. Dit is nie iets om op trots te wees nie. Dit was verpligtend. toe hy die Salesman of the Year trofee gewen het. Toe maak daai man in daai beker vol drank en die wenner moet dit toe leeg drink. Maar na daai brand by ons tak in Witbank het hoofkantoor die tradisie verban. Ek dink ek is verlief. Ons het jou die eerste keer gehoor. Ek gaan vir Charmenay vra om 'n cherry te wees. Geluk my seun. Pa moet hom eers geluk wens nadat die klein perd ja sê. Shut up jy. Shut up jy. Shut up jy. Shut up julle albei. Ma, is eintlik Molly wat vir hulle moet sê om te shut up, want sy is hulle ma, okay? En Wors is hulle pa. Ja, Jolly Molly, net jy sal dit weet. Haai ouma. Dis nie mooi nie. Hoekom moet ek mooi wees? Nou wat ek gister in hierdie huis opgemerk het. Wat het ma opgemerk? Ek het opgemerk dat hier in hierdie hele huis nie eers een foto van my is nie. Hordes foto's van almal, maar nie eers een van my nie. Wat sê dit vir julle? Ek het nie 'n klou nie. Wat sê dit vir jou, Molly? Ek weet nie. Vra vir Dikgat. Vra vir Blapsie. Dit sê vir my dat dit hoogtyd is om iewers 'n mooi fotootjie van ouma in die huis te sit. Ja, dis hoogtyd en ook 'n mooi groot geraamde ene van my waar ek my Salesman of the Year trofee ontvang. Of hoe Molly? Dit kan jy in die garage hang. Ek sal iewers in die huis 'n plekkie kry vir 'n foto van jou ma. Ja, daar's 'n oop kol bo kan die kaggel in die sitkamer. Ja, seker. Ons sal sien. Toe, eet. Anders is ons almal vanoggend laat. Waar's my Teddy? Hy is nie in sy rondawel nie. Dikgat is in die laundry besig om sy wasgoed in 'n masjien te sit. Want hy het sy eie was gedoen. Ons almal in hierdie huis moet. Wie doen joune? My ma doen myne. Jou onderklere ook. Ja, sure, wat's fout daarmee? Tennis kom net nou hierheen om met my op te maak. So kan jy maar asseblief 'n guns doen en jou hande van hom afhou. Ons was net saam uit as vriende. Is dit? Flirt jy maar met die hele wêreld. Los net vir Tennis uit, okay? OK. Okay, dan verstaan ons mekaar. Yes, jy is heeltemal te uptight. Miskien moet jy ook so 'n bietjie aan jou image skaaf. Wat sou met my image? Niks, maar soos alle girls is dit noodsaaklik dat jy so elke nou en dan jouself reinvent. Soos Madonna en al die ander sterre byvoorbeeld. Ek dink nie dis nodig nie. Dis as jy die ouens se aandag wil behou, Hæ? kom ons gaan loer na jou make-up in jou kamer en dan sien ons wat ons kan doen. Okay. Hey, waaroor was dit, ma? Vir die een wat hierdie foto van my agter die levy se deur opgehang het. Jy is 'n halfuur laat, Visagie. Ons het by die werk vergader. Ons was nie naby daai lipstick lounge nie. Maar weet jy wat goed is vir jou gesondheid? Het jy my ma se foto in die levy opgehang? Ek kon nie meer geskikte plek kry nie. Ek dink nog steeds my Salesman of the Year trofeefoto gaan baie mooi lyk in hierdie sitkamer. Glo my, pas baie beter in die garage. Dan gaan al jou vriende dit sien. Miskien is jy reg. Weet ou Melvin by die werk sê vandag vir my. Daar's 'n paar woorde wat baie moeilik is om te sê as jy getrek is. Woorde soos innoverend en spesifiseer. Maar die woorde wat heeltemal onmoontlik is om te sê as jy gesuip is, is nee dankie, ek's getroud. Ek weet nie hoe kan jy dag na dag saam met daai common rubbish werk nie. Ek weet nie hoe kan jy dag na dag saam met daai skynheilige back mechanic werk nie. Gaan ons nou hier sit en mekaar se beroepe sleg sê? Sorry skatteboom, maar dis die stres wat ek by die werk vat oor daai blerrie Echo battery wat my so fyngevoelig maak. Ek weet nie hoe 'n battery wat van lood en suur gemaak is ooit omgewingsvriendelik kan wees nie. Dis 'n sales gimmick wat miskien nie lekker werk nie. Ons moes liewer by daai doodgewone BEE batteries gebly het. Wat 'n BEE battery? Die swartes. Ek wil jou liewer nie uitvra oor jou werk nie. Die battery game is baie meer ingewikkeld as net batteries. Ja. Los die werk by die werk en ontspan by die huis. Goeie idee. Krap my rug 'n bietjie, skatteboom. Ek het kos om te gaan klaarmaak. Hoi. Hoe lyk Auntie hulle Blapsie se nuwe image? Lyk ek nie hyper cool nie? Nee, glad nie. Toe selfwors. Self wat? Hoe sy lyk? Sy lyk soos een van daai terte by die Lipstick Lounge. Ja, sis, hoor jy wat sê jou pa? Hoe die hel weet jy hoe lyk daai terte by die Lipstick Lounge agterbakse plek?